Hoekom is dit vir baie mense makliker om net met die lam te identifiseer en nie met die leeu nie? Omdat die lam troos bring. Hy is sag, hy is geduldig en hy vergewe. En dit laat mense veilig voel. Maar die leeu bring konfrontasie. Absoluut. Hy wys wysheid. Hy stel standaarde. En hy verwag van jou om te verander. So dit eis iets van jou. Absoluut. En baie mense verkies om net met die Jesus te werk wat aanvaar en nie een wat uitdaag nie. Is so. Die lam voel gemaklik, maar die leeu vra oorgawe. En dit is juis daar waar mense terugstaan. Dit is baie, baie waar. En ek dink so aan die tyd toe ons nou nog, jy weet, in die skool was en in die huis was, jy het maar nie baie van dissipline en 'n bietjie reghelp gehou nie. So dit maak eintlik half sin dat die ouens voel, nee, gee my die lam. Hy sag en hy gaan altyd net ja en amen sê op alles, maar daai gesag is baie nodig, veral vir die dissipline in ons geestelike lewe, nê?